Goeiemôre almal, baie welkom by hierdie videoklips. Hierdie videoklips gaan oor 'n reeks van 'n hele aantal sessies beloop en as jy die eerste een kyk of die tweede en die derde een en jy raak vir my kwaad, kyk die res van die videoklips ook. Hierdie videoklips is vir alle wedergebore Christene, vir almal in die Suider-Afrika wat Afrikaans praat, Afrikaans kan praat. Ek sal heel waarskynlik in die toekoms dalk ook 'n Engelse weergawe hiervan maak, maar ek wil graag hierdie in Afrikaans vir jou deurgee sodat jy kan identiteit kry as Christen oor wie en wat jy is. Waar kom jy vandaan? Wat het met jou gebeur die dag toe jy Jesus Christus as jou saligmaker aangeneem het? Hierdie video is nie 'n Israelitiese of 'n nuwe Israel of Israel visie of enige van daai sekte leer nie. Hierdie is 'n Christelike video om vir die Christen, jou as wedergebore kind van God, identiteit te gee. Nou ek wil vandag vir jou, ek wil 'n vraag hier ingooi. Waar kom die video vandaan? Hoekom maak jy die video? Na afloop van dit wat gebeur het in die Midde-Ooste die afgelope paar maande nadat Amerika Iran aangeval het oor hulle kernaanlegte en Israel so vreeslik nou weer op die voorgrond kom, en ek hoor uit Amerika uit veral kom die uitroep dat die Christene geforseer word volgens die skrif om Israel te ondersteun. Nou, my vriend, ek is nie van die slimste ouens wat daar is nie. Ek het nie verskriklike doktersgrade en meesters en sulke, ek het 'n ruggraat, dis al wat ek het. Maar dit wat ek raak lees in die skrif, sien ek nie uitkom, of sien ek nie raak dit wat die Amerikaners raak sien nie. En onthou, ons is al die jare, ewen met die Angolese oorlog wat daar was, Suid-Afrika teen Angola, waar Israel ons geondersteun het, of ons hulle geondersteun het, met wapentuig en al sulke tipe van goeders, is ons gebombardeer in die verlede, dat Israel is hierdie volk van God, en Israel is hierdie ouens, en ons moet almal vir Israel bid, en bid vir die vrede van Jerusalem, en weet al hierdie tipe van uitsprake wat kom, en veral vandag op sosiale media, die hele wêreld ingegooi word.